Tenez. Tenez werk rarig. Ja, het is in al die winterchaos heen, besef mys partyke nie hoeveel gewicht jy optel onder al jou baie lae klere nie. En Sanet sê, dit is nooit te laat om te begin maar word nie. Sanet, goeiemôre en baie geluk met jou verjaarsdag. Jy lyk baie mooi en maar en fiks en gezond op jou verjaarsdag, hoor. Mag dan nog baie mooie jare vir jou voorlê. Baie dankie, Suan. Ek wil ook net graag vandag vir allemaal sê baie dankie. Dit is my groot voorreg. Tenez is al amper 14 jaar op die mark en... So. Dit is vandag, ek wil net sê, ek is hier om te sê dankie. Jy weet so aan, dit voel vir my as 'n mens of ek 'n mylpaal in my lewe bereik het. My ma het altyd vir my gesê, die dag toe ek begin het in die verslankingsbedryf, my kind, maak een mens maar en hou hom maar en jy sal suksesvol wees. En ek kan vandag sê, Tenez het 'n hoogtepunt in ons mylpaal bereik. Tenez is nou by Imvula Health logistics, en dit is vir my absolute hoogtepunt, en ek wil vir elke Tenez gebruiker dankie sê. So as jy nou Tenez bestel, bestel dit by ons online winkel www.tenez.co.za en stuur sommer nou 'n SMS as jy Tenez wil bestel na 38300. Jy kan jou e-pos aanheg, of anders kan jy sommer net jou naam SMS na 38300. En as jy Tenez bestel en het kom nie van Imvula af nie, is dit nie Tenez nie. Ek wil vir julle sê, ons het 'n baie goeie CRM system, so dat ons jou regtig kan ondersteun met ons hulplyn. Op hierdie manier maak jy seker jy kry die regte, egte Tenez in die mark. Dit is baie belangrik vir my om seker te maak dat Tenez 'n goeie kliëntediens gee en dat daar geen valse Tenez in die mark daar buite is nie. Ons doen alles in ons vermoë om seker te maak dat jy die beste Tenez kry op die mark. En dis regtig belangrik vir my om vanoggend te sê, ek is dankbaar vir elke Tenez kliënt. En ek wil ook graag vir groot ontbyt vanoggend dankie sê. As dit nie vir julle was nie en as dit nie vir al die Tenez gebruikers van 'n groot ontbyt was nie, sou my droom nooit kon waar word nie. En ek meen, ek sou ook nooit self so maar kon word as dit nie vir Tenez is nie. En Tenez werk regtig. En daarom wil ek net sê dankie. En net om dankie te sê, wil ek net sê vir elke persoon wat vandag aanlyn Tenez bestel, om dankie te sê met my verjaardag gee ons ook vir julle 1%. As jy Tenez aanlyn bestel vandag, kry jy 'n gratis fat attack saam met jou bestelling terug. Ag, maar dis maar dis net as jy aanlyn bestel. So gaan na www.tenez.co.za en bestel aanlyn by ons aanlyn winkel, en dan as Imvula jou pakkie vir jou uitstuur, sit ons vir jou 'n gratis fat attack in. Nou onthou mos, ons het mos nou 'n top, 'n bottom en 'n all over. So gaan kyk, waar sit jou vet? Is al jou vet op jou bolyf? Is dit op jou onderlyf? Of is dit reg oor jou hele lyf? En as jy stresvet het, het jy love handles en 'n hangmaag. So dan stuur ons vir jou daai ekstra fat attack saam met jou bestelling, maar is net geldig vir vandag. Onthou, dis die 17de Julie en ek is vandag, kan ek maar sê, 47. Ja, so dis my baie lekker en 'n groot voorreg, en ek wil weer een sê dankie vir al ons Tenez gebruikers, en ek wil ook vir Imvula Health en Logistics sê dankie vir julle ondersteuning en dankie vir alles wat julle vir Tenez doen. En baie baie dankie vir al hierdie pragtige jare saam met julle, en baie dankie. En dankie vir almal wat jy en Tenez maar maak. Ons geniet dit en waardeer dit ook, en mag jy 'n fantastiese dag verder hê. En dan geniet ons ook die wonderlike aanbiedinge. Onthou, jy kan jou deel van 'n R100.000 wen aan die einde van die jaar saam met Tenez. SMS het nou jou naam na 38300 vir daai wonderlike pryse en dan ook die lekker aanbiedinge op die aanlyn tenez.co.za. Nee? Baie dankie, Sanet. Tenez. Tenez werk rarig.